I love the old poet. En as ons dit sê, sê ons dit nie vir oordeling nie, ons sê dit, Here, help ons. Want ons allemaal maak foute. Ons allemaal is mense wat foute maak. Ek gaan voordat ons 'n gebed doen, wil ek hê, Annemie, kom sê net wat die Here vir jou gesê het vir ons mense vanmôre. Kom ons luister net gou. Hier is iemand wat die Here iets voor het vir ons. Môre allemaal. Terwyl ons agter saam bid, leer die Heere Job op my hart. En eerst denk ek, dank een versie uit Job uit. Wat een versie sal ek nou wees, maar die Heere leer net Job op my hart. En kom so duidelijk by my op, dat hier is iemand wat soos Job voel, dat miskien alles verloor het. Maar die Heere sê, hou vas aan my, bly stap my pad. En ek sal jou weer herstel en vir jou alles teruggee wat jy verloor het. En toe ek die deel achter, toe sê Soekie, maar sy het ook iets gekry, en sy kon nie verstaan hoekom sy dit kry nie, maar dit val toe net aan by wat die Heere vir my gegee. Die Heere het vir my Psalm 9 gegee en sê, ek wil julle, die Heere loof in my julle hart, ek wil al die wonders vertel, en ek wil dat bly wees en juig, ek wil besing sing, tot eer van die naam, oor alle hoogste. En later sê hy, so is die Heere dan, een rotsvesting vir die verdrukte, een rotsvesting in tye van benauwdheid, en hulle wat die naam ken, sal op u vertrou, omdat u wat die wat u soek, nie sal verlaat nie, o Heere. En dan vers 14, wees my genadig, Heere, aanskou my ellende vanweë my haters, U wat my verhef vir die poorte van die dood, sodat ek al die roemryke dade kan vertel in die poorte van die dogters van Sion, kan juig oor die heil. Dankie, verstaan. Sal nie saam op my staan vanmorgen. Misschien is daar mense wat God baie meer nodig het as ander dan. Ons het allemaal God nodig. Maar vanmorgen is daar dalk hulle wat verloor het. Hulle wat sê, Here, ek weet nie meer om my leven deur te gaan. Ek weet nie om dit te maak nie. Maar jy kan het nie sonder God maak nie. En daarom wil ek jy met die hande opsteek vanmorgen na die Heere. En ons roep na die Heere vanmorgen. Ons sê vir hom, Heere, ons is hier om die aangesig te soek. Ons is hier om die heerskap in ons leven te ontvang. We need to just glorify your name. We want to praise you. We want to worship you. We want to adore you. Heere, ek bid vir hulle wat vanmorgen soos 'n Job voel. Ek bid vir hulle wat vanmorgen voel. Ek kan nie met myself uit hierdie lewe verder gaan nie. Dat hulle hand in die sterke hand sal sit vanmorgen, Heere. Dat hulle sal uitdeel uit hulle omstandighede en hulle plaas op die ewige rots Jesus Christus. Ek bid vir 'n lewegewende diens vanmorgen waar die Heilige Gees vanmorgen mense se lewens gaan verander en vernuwe. En dat ons anders hier sal uitstap as wat ons ingestap het. Dis 'n keuse wat ons maak vanmorgen. Ek wil hê dat God my lewe verander in Jesus naam. En die kerk sê amen. Ek wil hê jy moet vir die een daar langs jou sê, ek maak 'n keuse. Sê dit. Ek maak 'n keuse dat God my maar kan verander. Jo, dis 'n rommel in die lewe. Ek maak 'n keuse dat God my kan verander vanmorgen. Halleluja. Kom ons loof die Here se kosbare naam. Ons wag op U vir die offerandes en tiendes aan die werk van U.
zeker een van die zwaarste dingen gedoen wat een mens, een pastoor kan doen. En dit is om een 27-jarige jongman te begraven. En terwijl ik daarover denk, en denk oor die lewe, en denk oor COVID, en denk oor waar die hele wereld homself bevind op hierdie stadium, het ek besef dat daar nie meer ouderdom aan dood is nie. Daar was een tyd wat ons gesê het, weet jy, ons kan nog baie jare lewe, want ons is nog jong. Dit werk nie meer so. Daar is een tyd wat een jong man die aand by vriende gaan slaap het, en die volgende ochend het hulle op dood gevind. En daarom is het so belangrik dat ons lewens en ons harte op God rig, sodat wanneer jou asem van jou gevat word en jy nie meer God kan loof en prys in 'n kerk nie, dat jy hom sal kan loof in die hemel en dat die hemel toe sal gaan. Amen. Ek wil vanmôre 'n bietjie met u gesels oor gesinne. Want ek weet dat ons as gesinne het so'n belangrike plek nou en nog altyd, maar soveel meer nou waar die wêreld ons in alle rigtings trek en ons so onseker is. Die mensdom is onseker, die mensdom het vrees. Die mensdom is nie op 'n goeie plek op hierdie stadium. En ek praat nie van almal nie, hoor. Daar's mense wat altyd sal triomfeer omdat Christus Jesus hulle God is. Omdat Jesus in jou lewe is. Maar die mensdom self het gesinne nodig, het kerk nodig, wat waarlik na my God is. Is jy by my? Kan ek 'n amen kry? Ek praat met u vanmôre, is jou huis in orde? En ek lees saam met u in 2 Konings 6 vanaf vers 1 tot 7. En u kan dit daar lees, ek gaan dit vir u in my Bybel lees, want ek het net so een of twee goedjies omkring hier, wat ek met u wil deel terwyl ek dit lees. En die profete seuns het vir Elisa gesê, kyk tog, die plek waar ons voor u woon, is vir ons te nou. Te nou kan twee dinge beteken, dit kan beteken dis te klein, is u by my? Of dit kan beteken ons is te veel daarin, of ons is in mekaar se spys. Die plek het te nou geraak, die plek is so dat ons dalk, en kan ons miskien sê, partykeer is die spys in jou huis te klein. Want almal is nie op dieselfde plek waar hulle moet wees. Kom ons lees gou verder. Laat ons tog na die Jordaan gaan en elkeen daar vandaan 'n balk gaan haal. Wanneer ons op ons huise praat en wanneer ons in ons huise is, elkeen wat in die huis is, het 'n verantwoordelikheid om te bou aan sy huis, om 'n balk te gaan haal, om iets te begin doen om die nouheid aan te spreek, die nou plek in ons lewe. Dat ons daarvan ons 'n plek kan maak om daar te woon. En hy het gesê, gaan. En hier is Elisa, 'n teenbeeld van God en die Heilige Gees. En vandag, as jy vir die Here vra, Here, help my om my aan my huis te bou. Help my om die plek waar ek nou is, wat nie 'n lekker plek is nie, te verander deur die genade, sal God se Gees altyd vir jou sê, ek sê vir jou, gaan doen dit. Maar een sê, gaan tog asseblief saam met my dienaars, en hy antwoord, ek sal gaan. En hy het saam met hulle gegaan, en toe hulle by die Jordaan kom, het hulle bome omgekap, so hulle begin. Daar is altyd 'n plek, as iets fout is in jou lewe, waar iemand in die huis 'n begin moet maak van iets beter. En hierdie mense begin om iets te doen. Maar, maar kan iets baie goed beteken, of maar kan iets sleg beteken. En hierdie maar terwyl een van hulle kap, val die yster in die water en hy roep uit, ag my Heer, dit is nogal geleen. En weet jy, partykeer is ons dalk in ons huise en ons sit in omstandighede en daar's dalk van u wat vanmôre hier sit wat sê, jene pastoor, weet jy, ek probeer my huis aan die gang hou, ek probeer my lewe aan die gang hou, maar weet jy, die ou geldjies wat ek geleen het, nou val hierdie byl vir my op nog waar ek besig is om te werk. Het jy al so gevoel dat jy partykeer voel jy kom nie
Ek moes net ek op het eindje. En die man van God vraag, waar in het geval? En toe hy om die plek wys het, hy een stok afgesnijd en daarin gegooi. En die uister het boop die water gedryf. Laat ek nou vir jy sê, my broer en my sister, wanneer jy God begin vastgryp, wanneer jy God in jou leven toelaat, wanneer jy God eerste stel, sal daar wonderwerke begin gebeur in jou leven, wat jy nooit gedink het kan gebeur nie, wat my God laat uisters dryf. Amen. Halleluja. En hy sê, haal dit nou maar uit. Kom, hier het ek vir jou die wonderwerk gedoen. Vat nou met jou hand daar in byl en haal hom uit, sodat jy kan aangaan en die nou plek weer breed maak in jou huis. Is jy by my vanmôre? Is jy hier, my broer, my sister? Kan ek vir jy as manne, en jammer dat ek nou met die manne praat, miskien was nou sissel, kan jy met moedersdag bietjie met vroue praat. Maar ek gaan nou ongelukkig op die manne pik vanmôre. Is julle oorlaat dat ek bietjie pik op julle? Dit is okay. Ag, gee net vir julle goedkeuring. Dankie julle, baie dankie. Kan ek vir u iets sê vanmôre? God gaan jou verantwoordelik hou wanneer jy nie iets doen aan jou omstandighede nie. Amen. God gaan jou verantwoordelik hou. Het u al gehoor 'n nasie is so sterk soos sy huishoudings? Het jy dit al gehoor? Een nasie is so sterk soos sy gesinne. As families in een stort, stort kerke in een. En weet jy, my broer en my sister, wanneer ek kyk na die kerk, dan is ek bekommerd oor gesinne. Want as die kerk nie op een plek is waar God hulle wil hê nie, dan is gesinne nie op die plek waar God hulle wil hê nie. En daarom het ons nodig vanmôre om so 'n bietjie introspeksie te doen en te sê, Here, waar is my lewe op hierdie stadium? Is my huisgesin besig om in een te stop? 'N man en vrou is nie 'n gesin nie. 'N man en vrou en kinders is 'n gesin. Wat wanneer jy erfgename kry, weet jy my broer en my suster, die Here sê ons is erfgename, mede-erfgename van Jesus Christus. En wanneer jy nie die potensiaal van mense in jou lewe, jou kinders, jou familie, jou vrou, wanneer jy nie potensiaal gebruik nie, dan is jy besig om jou erfporsie, jou nalatenskap weg te gooi. Sê bietjie vir jou vrou en kind daarso. Sê bietjie vir hulle daar langs jou. Ek weet my sit partykeer mense op spat hierso, want miskien is jy nie op die plek nie. Maar sê vir die een daar uit jou hart iets vanmôre, ek wil my nalatenskap oppas. Vat so bietjie jou vrou se hand. Vat so bietjie jou vrou se hand. Ek wil my erfporsie oppas. Vat so bietjie jou kinders hand. Ek steek my hand na my kinders uit vanmôre. Ek vat julle hand vanmôre, want ek wil my erfporsie wat God vir my gegee het, wil ek oppas. God het jou aangestel oor jou kind. En God vra vanoggend, wat doen jy met die familie wat ek vir jou gegee het? Hoe gaan dit met jou geestelike gesinne? En dan wil ek vir 'n oomblik hê ons manne moet so 'n bietjie dink. Dink so 'n bietjie, hoe moet dit wees om met jou getroud te wees? Julle, hierdie pastoor gooi my nooit weg, wanneer ek hierdie goed sê nie, hoor. Ek dink nie, ek is ook altyd die maklikste mens om hier getroud te wees nie. Maar as ek dink daaraan, dan het God my nog steeds 'n verantwoordelikheid gegee, pastoor Johan, om my gesin op te pas. En ek moet partykeer goed wat ek as vanselfsprekend, ag, my miskien 'n kwaaiheid in my moet ek partykeer aanspreek en sê, ek kan nie so met my kinders optree nie. Ek kan nie so met my vrou optree nie. Kyk, gelukkig het ek 'n pastoor sissel wat my in toom hou. Hy sal so op my vinnig sê, as ek ietsie van toon sê, sal hy sê, pas op vir jou. Broer, God vra, hoe lyk jou vrou vanmôre? God vra, hoe lyk jou kinders vanmôre? Weet julle wat, nee, ek julle gou ietsie vertel, ek het 'n papegaai, 'n African Grey. Nou, weet julle wat, daai African Grey,
Sy naam is Jabes. Want ek het toe ons om sy naam gee, het ons gesê, Here, hierdie huis spreek dat die grondgebied van hierdie huis vergroot geword het. Nou Jabes is deel van hierdie grondgebied hoor. Nou Jabes praat baie, nou Renja wat by ons bly, sy sal vir julle sê, daar Jabes praat, sy sit en lag die hele dag vir Jabes. Want Jabes gaat net so, maar Jabes praat die hele dag, en hy praat die eerste van die tyd in my stem, is het so Renja, is het so? Maar laat ek en Doorn en die kinders vir Jabes afskeep, dan begin ek stil raak. Partykeer dan gaan ek en Doorn bietjie weg, en as ons so weet, dan is daai voel so kwaad vir ons, wanneer ons terugkom. Hy wil nie eens met jou praat nie. Weet jy dit? Hy trek sy eers begin en dan trek hy sy grys vere uit. Maar as hy begin om hy rooi vere uit te trek, dan raak ek geworried. Want hy voel so afgeskeep, dat hy nie eens meer mooi wil lyk. En dan praat hy niks vir my nie, dan praat hy niks met my nie. As jy jou familie afskeep, dan begin hulle terugtrek. En weet jy wat, dat ek vir jou sê, vrou nie, is 'n sagte weesetjie. En waar jy haar verkeerd behandel, of haar nie behandel nie, of haar nie goedgunstig liefde gee nie, en vir haar nie sê, sy is mooi nie, dan begin sy nie mooi kleren meer vir jou aantrek nie, en dan waar die papegaai ophang eet, begin sy eet. Want sy waar nie meer om veel mooi te wees nie, want jy het nooit een goeie woord vir haar. Jy sê nie vir haar, my blom, jy is mooi, jy is prachtig vir my, maar laat jy dit begin sê, dan begin hy vrou so mooi lyk hoor, ek sal vir jy sê, die vrou vir my nie, so mooi soos wat sy nou is nie, sy begin al mooi lyk as ek vast sê, sy is mooi. Amen. Begin bietjie met jou vrou mooi praat, begin bietjie vir haar complimente gee, begin bietjie haar opbou, en haar nie afbreek nie. Maar weet jy wat, broer en sister, ons wil nou afbreek, en hente wil ons weer opbou. Jy kan nie een boom nie altyd verplant nie, want as jy een boom nie altyd sê, nou plant ek jou hier, nou plant ek jou daar, dan het daar die boom nie kans om te groei, en te word wie jy moet wees nie. En ek kan nie groen wees nie, en ek kan nie vrugte dra nie, maar wanneer jy daar die boom dieselfde behandel, en in daar die gat waar daar die boom is, vir hom water gee en kunstmis gee, dan groei daar die boom en word mooi. Is dit waar? Kan jy saam met my amen sê? Een familie wat verwaarloos word, onttrek hulle van mekaar. Daar stuie wat ek het in my gesin gesien het, waar ons nie met mekaar die connectie meer gevoel het nie, want ons het mekaar verwaarloos. Weet jy wat, een vrou wat nie goed behandel word, jy sien haar op 'n afstand. Jy sien haar daar om die draai kom, sy is een vrou wat verwaarloos word. Sy het nie selfbeeld nie. Sy het haar lus vir die lewe verloor. En ek wil vanmôre vir u sê, my broer en my suster, wie besluit oor geluk? Kan u vir my sê vanmôre, wie besluit oor geluk? Jyself, jy besluit elke dag oor geluk. Jy het net twee keuses elke môre, en jy moet een van daardie twee keuses moet jy doen. En die een keuse is, ek gaan ongelukkig wees. En hoeveel mense gaan staan in die oggend en hulle begin hulle dag verkeer en hulle sê, weet jy, ek sien nie kans vir vandag nie, ek het nie lus vir hierdie dag nie, ek gaan nou maar net hierdie dag deurgaan deur die motions, en dis vir my 'n groot probleem waar die wêreld en gesinne is, ons gaan net deur die motions. Maar God wil hê, jy moet voor die spieël gaan staan en vir jouself kyk en sê, ek is 'n erfgenaam van Jesus Christus, kyk vir my in my oë al my verseer, terwyl jy in die spieël kyk en sien die heerlikheid van die Here Jesus is op jou. Jy is potensiaal, jy het potensiaal om te wees wie God wil hê jy moet wees. Jy moet 'n dienskneg van die Allerhoogste God wees. Besluit om jou familie vandag gelukkig te maak. Terwyl ek gister dink oor hierdie jongman,
Toe besef ek die lewe gaan so vinnig verby. Wie kan saam met my stem? Volke, die lewe gaan verskriklik vinnig verby. Weet jy nee, as ek dink oor my lewe dan raak ek so benoud om dit so vinnig verby gaan. Want weet jy waaroor raak ek die meeste benoud? Soos wat ek met daai remote knoppie van my sit met my TV nee, en om rewind, kan ek nie my lewe rewind en sê, kom ons gaan bietjie terug dat ek weer jong word nie. Ek kan dit nie doen nie. En ek kan om die pause en sê, kom ons staan so bietjie stil, dat ek minder foute maak. Die lewe gaan net so voorby. Miskien gaan u in een tyd lang gaan u daar by my begrafte sit. Ek hoop julle sal daar kom. Ek hoop julle kan al meer as 100 daai tyd vat. Maar miskien moet julle nou miskien sal 100 nie eens wil kom nie, pastoor. God het daai vrou vir my gegee met haar talente en haar eigenskappe, haar mooi, dit alles wat mooi is in haar. En God het gesê, daar gaan een dag kom, wat jy of het door gaan afgee aan my, of sy gaan jou afgee aan my. En dan wil ek hê, wanneer jy haar gee, vir God, dat jy sal sê, Here, elke talent wat jy vir door gegee het, elke mooie eigenskap wat u vir haar gegeen, ek gee haar terug aan u, en sy het alles gebruik wat u vir haar gegeen, want ek kon haar een kans gee om dit te doen. Of gaan ek een dag, sorry Donnie, ek praat maar nie van jou reg, my papegaaitjie. Wat het jy gemeen doen? Of gaan ek haar teruggeen met die klomp vere wat uitgetrek is? Daar is een woordkie wat so mooi is in die Engels. En die woordkie sy naam is courtship. Courtship. Nou courtship in die Afrikaans is eigenlijk wat jy doen om iemand te vang, wanneer hulle vir jou mooi is. Kijk, ek het alle goedjies uitgerik, pastoor. Ek was die mooiste charming oukie wat daar in die wereld was, toe ek die vrou wou vang. Nee. Kijk, ek was een charming mannetjie, hoor. Maar ek het opgehou daarmee. Die probleem met courtship is, ons doen dit net om die mooie vrou te vang. En wanneer ons haar gevang en dan breek ons haar af en ons doen niks van haar en ons maak haar nie wat God bedoel het sy moet wees nie. En sy word afgekraag en sy trek haar veertjies uit en sy word lelik en dan sê ek vir haar, hoor maar jy nou vet geword, ne? Courtship, dat is een spreekwoord wat sê, if there were more courtship, there would be fewer marriages in court. Wanneer jy jou vrou behandel soos wat God haar wil behandel he, sal jou huwelik nie in die court beland nie. Want jou courtship will be in her life all the time and she will be bright and shining like the morning star because you touch her heart. Ek wil hier moet saam met my manne, weet julle, en ek wil nie julle moet veroordelend voel vandag, want ek is selfs skuldig, nee, so ek wil hier, eindelijk al wat ek vanmorgen wil hier, ek wil hier moet saam met my gauw uitroep, sal hier gauw saam met my uitroep, Here, gee my vrou sy veerkies wat terug, amen. Kom roep saam met my, kom ons roep manne, kom ons roep mykie, Here, gee my vrou sy veerkies wat terug, help my om dit te doen, Here. Help my om te doen wat jy wil hê. Kan ek vir jy sê, een huisgesin, wat volgens Godse plan en wil lewe, en wat een gesin is, as jy so na hulle kyk en jy sien, wow, daai Foucher familie nie lyk so gelukkig nie, is beter as 100 preke wat ek in die kerk sal preek. As jy kan sien, my familie nie, is een familie wat God behaag, en God gelukkig maak, en my vrou skyn, omdat ek haar lief het,
en die opdracht van God uitgevoerd het, is het beter as wat ek hier staan en preek vir julle. Amen. Jesaja 58 vers 9 en 12, kom ons lees goed daar. Dan sal jy roep, weet jy wat dit in die moeilikheid is, moet jy roep hoor. Die groot probleem is nie, ons wil nie erken ons is in die moeilikheid nie. Ek erken, ek is een iets van die Here eendag van my gaan sê, wanneer julle, wanneer ons allemaal aan die hemel kom, en gaan die Here sê, julle pastoor het baie foute gemaakt, maar het geweet om te roep. Dan sal jy roep, en die Here sal jou antwoord, jy sal wat? Jy sal skree om op. En hy sal sê, hier is ek. As jy van jou verwyder die verdrukking, die uitsteek van die vinger, beteken is het nog verkeerde vingers op. Het jy al gesien hoe die mense as hulle voorbij jou ruik, hoe hulle vingers uitsteek? Die uitsteek van die vinger, die hierachtige woord, wanneer jy jou familie sleg maal, en jou siel laat uitgaan aan die hongerige, en die neergeboorde siel versadig, dan sal jou lig opgaan in die duisternis, en jou donkerheid wees soos die middag. Wanneer jy jou familie begin regmaak, want dis waar jy moet begin, sal God oor jou begin skyn. En die Here sal jou gedurig deurlei. En jou siel versadig. En die dorplek in jou gebeente sterk maak. En jy sal wees soos 'n tuin wat goed besproei is, soos 'n fontein van waters waarvan die water nooit teleerstel nie. Dis wat van jou wat God hier praat. Dis hoe jy gaan wees wanneer jy God mag. Kan ek gou vir u iets sê oor 'n tuin? 'N tuin neem baie energie en tyd, 'n baie mooi tuin. Wie kan almal daarop sê? 'N mooi tuin vat baie energie, maar jou huis se waarde raak soveel meer wanneer daardie tuin mooi is. Weet julle, ek het iets wat ek gooi dit hier vir die kerk vanmôre, want ek weet nie wat om te doen nie. Maar ek ry Sondag verby 'n huis en daai huis pla my verskriklik, want hulle tuin is, ek het nog nooit so die mekaar gesien. En die Here het al vir my hoeveel keer gesê, jy moet 'n klomp kerkmense kry, Jaak, miskien 'n goeie sending aksie, en dan gaan ons en dan gaan maak ons daai mense se tuin. Want weet jy wat, hulle tuin lyk dalk so, dat hulle binne so lyk. Amen. En die Here praat met my oor daai tuin. So, as ek en jy miskien kan iets aanpak, 'n aksie, ons sê vir hulle, ons wil net vir hulle graag iets doen, en miskien doen die Here iets in hulle gees, en hy maak hulle mooi, maar wat ek vir jy wil sê, oor die tuin, niemand plant doelbewus onkruid in jou tuin nie, maar wanneer jy nie aandag aan jou tuin gee, die begin daar onkruid ooral neerkom, hulle begin deur die pyn en begin hulle uitsteek, wanneer jy nie die beddings in jy, begin hy oorrol, begin die onkruid uitkom, en dis precies so wanneer jy jou mense in jou lewe verwaarloos, begin die bossies uitkom, en hoor jy dat ek jou sê, die duivel plan dit hoor, hy wacht net dat jy jou mense verwaarloos, dan begin hy dit plant, en dan begin jy tuinlik soos daar die mense sê, kan ons gewoon iets doen? Miskien is al van iemand ook so voel, maar ek ervaar my hart ek op het van die huis. Wat sy tuin so lyk wat ek voorbij rijd. Sal die handen saam met my uitsteek? Jere, ek ken nie die mense nie, Jere. Maar as hulle tuin so lyk, is ek bekommerd oor hoe hulle harte lyk. En ek bid vir hulle, ek ken hulle naam nie, maar ek ken hulle naam vanmôre, Jere. En ek bid dat jy sal werk in daar die harte van daar die mense, en as hierdie kerk dit al kan regkry, om daar die tuin te gaan mooi maak, dat dit 'n proses in geloof sal wees, so dat daar die mense in hulle harte begin werk, en hulle lewens gaan verander. Geef ons 'n geleentheid om daar die mense se lewens aan te raak, en Jesus se kosbare naam, dankie Here. Amen. Dink so 'n bietjie aan die lewe. As ek vir u sê, u gaan môre middag 3 uur sterf. Ek moet vir julle sê, ek is bekommerd oor hoe ons sing. Ek is bekommerd oor die kerk se sang. Want dit voel vir my ons sing nie regtig vir die Here uit ons hart uit. Maar as ek vir jou nou voor hierdie sange vanmôre vir jy allemaal gesê het, môre middag
3 uur is, sê die Here, jou streep is getrek. Hoe sal jy vanmôre gesing het in hierdie kerk? Sou jy jou prioriteite verander het van vandag na môre middag 3 uur toe? Want as jy baie aan jou prioriteite moet verander, as jy weet jy gaan sterf, dan is jou prioriteite nie in orde nie, sê die Here vir jou. Dan moet jy soos Jesaja 58 vers 9 roep en skreeu na die Here. Ek roep na u vanmôre. Here, u dienskneg van hierdie gemeente roep na u vanmôre. Help my om die tuine wat in my lewe gesit het in orde te kry. Here, help my om my lewe in orde te kry. Ek het u nodig, Here. Ek is bereid om te verander. Ek wil my hand opsteek vanmorgen. Here, ek is bereid om te verander. Wie wil saam met my dit doen? Want ek kan nie sonder u lewe nie. Ek kan nie sonder u seën wees nie. Want die seëninge in my maak my ryk, nie finansieel nie, maar dit maak my gees ryk. Dit maak my dat ek u wil eer, u wil dien, met alles wat in my binneste is. 2 Samuel 7 vers 27 tot 29, ek is amper klaar julle. Want u Here van die leerskare, God van Israël, het die oor van die knecht geopen en gesê, ek sal vir julle huis bou. Daarom het die knecht vrymoedigheid gevind om hierdie gebed tot u te bid. Die Here sê vanmôre vir ons besigheidsie, ek is bereid om jou te help bou aan jou huis. Huisliekies, ek is bereid om te help bou aan jou huis. En nou Here, Here, U is God, en U woorde is waarheid, en U het U knecht hierdie goeie saak toegesê. Manne van fontein van lewende water, God het jou hierdie goeie saak toegesê, om vir haar te sorg, vir haar goed te wees. Hoor wat sê David, laat het U dan nou behaag, en U seën die huis van U knecht, sodat dat vir ewig voor die aangezig kan wees, want u Here, Here, het het gespreek, en deur u seën sal die huis van u knecht, sodat dat vir ewig voor die aangezig kan wees, want u Here, Here, het het gespreek, en deur u seën sal die huis van u knecht, vir ewig geseënd wees. Kan ek gaan vir u geheim vertel, as ek God behaag, en God begin aan my huis werk, en God begin my huis bou net, dat ek vir julle sê, gaan die foesie huis, nie hier opbou wanneer ons ons asempie uitblaas nie, die foesie huis gaan in die hemel voortgaan, vir ewig, en ewig, en ewig, want ons het God lief, en het God behaag. Erma Bombik het die volgende gesê, when I stand before God at the end of my life, I would hope that I would not have a single talent left, but could say I've used it all. I've used all God gave me. As hierdie pastoor begrawe word, dan moet julle uitroep, pastoor Alwin het alles gebruik wat God vir hom gegee het, en sy vrou en sy kinders het hom gehelp om dit uit te leef. As my vrou sterf, weet ek, ek gaan sê, she used everything God gave her. Maar ek kan eerder oor haar praat as met my vermoor, because she really used everything, everything God gave us. Deuteronomium 30 vers 19.
neem vandag die hemel en die aarde as getuies. Weet u wat, kan ek gaan vir u iets sê? Julle gaan nie by die Here wegkom oor hierdie boodskap nie. Ek gaan eendag verantwoordelik doen oor hierdie boodskap wat vanmôre uitgaan. Ek neem vandag die hemel en aarde as getuies teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek vir jou voorgehou. God hou altyd na jou kant toe. Maar hy sê, kies dan die lewe, dat jy kan lewe jy in jou hele nageslag. God sê, daar's twee dinge, wat twee keuses, wat jy elke dag kan doen. Goed of sleg, lewe of dood. Maar ek wil so graag hê, jy moet lewe kies. Amen. Al twee is op jou pad. Al twee is daar. Maar asseblief, kies die lewe. En hoe kies ek die lewe? Deur die Here jou God lief te hê. Daar's die eerste ding hoe jy lewe kies. Deur die Here jou God lief te hê. Tweede ene, na sy stem te luister en aan hom te hang. To cleave to him. Manne, kan ons vanmorgen aan God se nek hang? Adriaankie, is ons lief om so aan mama en papa se nek te hang? Nee. Ja, want jy voel veilig daar, dis reg my kind. Hang vanmorgen aan die Here, want dit is jou lewe, die lengte van jou dae, sodat jy kan woon in die land wat die Here aan jou gegee het, van jou vaders Abraham, Isak en Jakob, met een beloof het om dit aan dat te gee. Kerk van die Here, wees lief vir die Here, luister na sy stem, hang aan sy nek, hou vas aan hom, en sê vir hom, Here, I need your blessing in my life, I need you to bless me. Ek wil eerst vir die manne vraag, wie wil saam met my staan vanmorgen? Ek wil een blessing oor julle uitspreek. Ek wil een seën uit die woord uit oor die uitspreek. Ja, as julle vrouwe wil, ek sien die vrouwe wil ook opspring. Spring maar, my sussie. Spring. Dis nie nodig om net die mans nie. Ek wil net eindelijk hê, die mans moet vanmorgen besluit neem en sê, o, Here, seën my vanmorgen. Help my vanmorgen. Kom ons steek ons hande na God uit. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. So they shall put my name on you, and I will bless you. Dankie vir 'n blessing oor ons manne vanmorgen, Heer. Dankie, Heer, dat hierdie manne sal dink, hoe kan my vrou se veer weer teruggroei? Hoe kan my vrou weer begin lekker gelukkig wees en praat en lach en bly wees? Dit kom uit my hand uit. Manne, julle weet nie wat sy autoriteit het een man teenoor een vrou nie. Ach Heer, help my. Nou kan die vrou saam staan. Kom, manne kan saam staan. Sit jou hand so in die vrouse skouwer. Sit jou hand op jou kinders. As jy gefouteer het, en ons allemaal het, en ek wil die kinders vraag, vergewe vir papa en mama, want hulle maak foute. Maar as hulle na julle kom vandag en sê, vergewe my. Kom ons neem, maar besluit saam met God, want sonder God gaan jy dit nie kan doen.
ons gaan ons huise weer laat lewe, wat ons kies vanmôre lewe in Jesus se kosbare naam. Seën hierdie huise, Here, waar hulle hulle hande so op mekaar sit, waar hulle arms om hulle vroue sit. Seën hierdie kerk, is my begeerte vir hulle almal vanmôre in Jesus se naam. En die kerk sê amen. Prys die naam van die Here Jesus. Wet Liam de Waal sy ouers om te gaan na vorentoe toe bring. En ek vra dat oupa en ouma kan ook saamkom. Ek hoef nie nou vir hulle verder te preek nie. Ek het seker genoeg vir hulle gepreek. Kyk, as hulle voor die Here gaan staan eendag en sê pastoor het nie 'n boodskap vir ons gebring nie, dan gaan hulle jok en gaan die Here sê, "Hey, julle het 'n verskriklike verantwoordelikheid vanmôre na vanoggend se diens. Nee, ek gaan nie weer verder preek nie, want dan moet ek julle oor preek. Maar hierdie ou seentjie, julle kan ons gaan vir hom sing. Hy verjaar vandag, hierdie ou pragtige ou seentjie. Hy verjaar vandag. Hy's 1 jaar oud. Kom ons sing gewoon. Veel geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Diep, diep. Die verantwoordelikheid wat julle het vir hierdie kinders is so ontsettend. Oupa, ouma, pa, ma, sissie. Hierdie ou seentjie moet eendag vir God gegee word. En hy moet dit wat God die potensiaal wat God in hierdie ou seentjie het, moet hy kan gaan kom en sê, ek het dit alles gedoen wat u gevra het. En julle het 'n verskriklike verantwoordelikheid, Christolas, sy oom, ons almal, ek as eintlik deel van julle, want ek voel eintlik deel van julle as familie. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor die seentjie. Hy het ek ingeseën toe hy klein hondjie was. En ek wil hê ek moet vanmôre in die kerk voel dis ek kan. Steek die hand al uit asof dit u kind is. Jy sê 'n Bybeltjie en dit, as jy daai Bybeltjie vir hom lees, gaan die Here sê daai Bybeltjie sal nie teen jou getuig nie. Die groot probleem van alles wat ons uit mense se hand kry, is dit gaan eendag teen ons getuig as ons dit nie gebruik nie. So daai ou Bybeltjie moet vir hom gelees word. De wet leer te waal is kosbaar in die oë van die Here. Ja, dit is kosbaar in die oë van die Here. Kosbaar is die gunsgenote van ons God. Steek jou ander daar uit. Pastoor, kom staan nie by my. Denk julle, hy sal na my toe kom. Gaan ons probeer. Leemde waal. Hou ek voor u op. Want u het hierdie seentjie ontsettend baie lief. En hierdie hele gemeente steek hulle hande na hierdie kind uit. En ons wil bid. Seën vir klein De Wet Leemde waal. Dat hierdie seentjie geseënde van die Allerhoogste God sal wees. En ek gee hom nou terug
geseën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees aan sy ouders. En as u geseën het, sal ons waarlik geseën wees. Amen. Hemelse Vader, ons dankie dat ons ook nou hierdie ouer paar aan die troon kan opdra. Ons besef dat ouerskap is so groot verantwoordelikheid. En ons weet ons as mense ontbreek baie keer aan wysheid en aan insig, Here, om hierdie ou kindertjies groot te maak. Maar ek wil vir hulle bid vanmôre dat u hulle met wysheid en met insig sal bedeel. Here, sodat hulle sal weet hoe my die oukantjie groot te maak tot die eer en verheerliking van die wonderlijke naam. En dat hy ook sal help, Heere, sodat hy sy volle potentiaal in hierdie wereld sal verweesenlik. Dat hy sal uitstuig, dat die Seun van die Heere op hom sal rus. Ons bid vir die hele familie. Ons bid, Heere, dat hy vir die vreugde, geluk en blydskap sal bring. En Heere, dat die hand oor hulle sal wees, in die wonderlike naam van Jesus. Amen. Amen. Geseend is julle, hier is sy sertifikaatjie, jy papa en mama, julle kan teken daar, maar die Here julle krag gee, vir julle help, en hierdie ou seentjie, en hierdie dogtertjie, in die vrees van die Here. Lena, ek weet jy, bid vir daai kind, Frankie, blessings vir julle, amen. Is julle nog oké okay as ons tot 11 uur, dan het ons net 'n uur en 'n half kerk gehou. Ons het reg met julle. Ek wil hê ons gemeente moet versigtig wees om nie dit wat die gemeente begin doen in uitdruk na ander mense nie te vir ons gemeente te wys nie, want ek wil hê dat u moet 'n hart vir uitreiking begin ervaar in hierdie gemeente. Ons kan nie meer net sit en wag dat mense in die kerk kom. Die tyd het aangebreek dat die kerk begin uitgaan, en ek wil die Here so dankie sê vir Jacques, en hy het nou klein spannetjie nog, maar dat hierdie span gaan groei, en dat hulle mense se lewens gaan aanraak, en kleintjies wat hulle harte vir die Here gee, ag man, dit was so wonderlik toe julle. Hy gaan vir ons 'n videoetjie van 6 minute gaan hy vir ons speel, en hy gaan net vinnig iets daaroor sê. Maar ek wil hê dat u dit wat ons vanmôre oor gepraat het, nie net vir onsself sal hou nie, maar dat ons dit sal uitgeef vir hierdie wêreld wat God nodig het. En die Here het 'n man wat lief is vir sending in ons kerk gesit. En ek wil sommer vir u sê, ons het gister die goedkeuring gekry dat ja kan georden word. So ons dank die Here. Dankie. U bly getrou, u is soewerein. En u bly getrou. Loof sy naam. Ja, jy kan vorentoe kom en met ons gou gesels. Daarna sal ek net die aankondigings. Asse julle, ek het 'n videoetjie by mekaar gesit, so ek gaan nie veel sê nie, ek wil net hoor, is almal hier wat saam met my was? Petro Ennis? Is Gerdus hier? Nee. Is Gerdus nie hier vandag nie? Ok, dan gaan ek maar net vir Petro, kan jy gaan vir my forum toe kom asseblief? En Ennis ook, net gaan vir 'n sekonde. Ek gaan julle nou weer laat sit, hoor, as die videoetjie begin. Mense, Ek het ervaring in die evangelisasie van 'n paar jaar, ek was hoofsaaklik maar op 'n solo basis gewees, ek het baie alleen maar uitgereik en so aan, en om hierdie groepie saam met my te gevat het, om te sien hoe krachtig die Here werk in die Heilige Gees, deur ander mense. Ek bedoel, Pieter, ek wil vir jou sê, ons is daar by die skool, haar intercessie, haar nederigheid, net nederig intercessie daar, nederig bid saam met ons, terwyl die verrigting aangaan, die kindertjies seën en alles, jou presence was so waardeer gewees, en jou nederigheid spesifiek het my uitgestaan. Petro wil nie probeer voor in die koor wees, of probeer 'n shine van of ietsie, sy is net daar, sy het haar rol beklee achter as sy intercessor, en ek wil jou sê baie dankie, Petro. En hierdie man Ennis, ek bedoel, ek stap nou van verlede jaar van pad met Ennis, ek het geen idee gehad. Mense, ek wil vir julle sê, weer eens, die Heilige Gees is incredible, en hy kan deur julle allemaal werk, hy werk deur allemaal van ons. Toe ons daar in die straat gereleased het, ek dacht, ek gaan hierdie ouens se hande moet vashou, en maar so'n bietjie saam bid, en dan eens maar so'n bietjie kyk, hoe doen ons die dinge als, hierdie man is in die rigting in, en hy het hande opgelê, en hy het mense na die Here toe gelei, en dit was absoluut incredible gewees. Die Heilige Gees werk deur ons allemaal, julle kan maar gaan sit, baie dankie.
gaan niks verder sê nie, die videokie gaan vir julle verslag en gee baie dankie vir julle tyd hoor. Broers en susters in Christus, vriende, familie, ek groet julle in die naam van Jesus. Ek is baie opgewonde om aan julle terug te rapporteer rondom 'n uitreik wat verlede week plaasgevind het. Dit was 'n gesamentlike initiatief gewees met 'n goeie vriend evangelis genaamd William Austin wat in Klaver bly en die idee vir die dag was gewees om deur te gaan en by 'n buurtdorpie genaamd Vredendal aan te stop en daarvoor by 'n laerskool te gaan evangeliseer. Vandaar sou ons die res van die dag in Klaver spandeer met straatevangelisasie. En ek wil vir julle net noem, as ek terugkyk op die dag en die ervaringe wat ek saam met 'n spannetjie van nog 3 ander mensies wat saam met my deurgegaan het, daai dag beleef het in die gees, is dit net ongelooflik om weer te sien hoe God nog steeds lewendig is vandag, deur hierdie COVID-tye, hoe sy gees beweeg, en hoe sy hart nog absoluut is, in die eerste instantie en primêr, om siele te red vir die koninkryk. Ek dink aan die profesie in Jesaja 61 vers 1 waar Jesaja sê the spirit of the Lord is upon me, I have come to set the captives free. En daar profeseer hy oor Jesus Christus wat aan die begin van sy bediening na sy tuisdorpie gaan en hy stap daarin tussen die fariseers en hy gesels met hulle en hy maak 'n skrul oop en hy maak oop by daai eerste Jesaja 61 vers 1 en hy proklameer dit oor homself en hy sê the spirit of the Lord is upon me, intussen hakkies, I am the Christ and I am anointed, I have come to set the captives free, the blind will see. En daai profesie en daai woord het waarheid geword Woensdag 31ste in Klaver by Vredendal. Prys die Here. Ons is so dankbaar vir die getuienisse wat van daai dag afkom, die belewenis wat ons in ons span gehad het, elke spanlid wat daar was en natuurlik die mense. Ons het in totaal 'n totaal omtrent 200 leerlinge gehad wat geluister het na die evangelisasie en na die sessie 'n gebedsessie gehad waar al 200 leerlinge hulle harte vir Jesus gegee het. Van hulle natuurlik opnuut en van hulle vir eerste keer. Daai middag in Klaver het ons skaars 'n uur en 'n half of 2 ure oor gehad wat ons kon straat evangelisasie doen. In daai kort periodetjie het 16 mense op straat, hawelose mense en dronk mense en mense op dwelms en kindertjies, veral baie kindertjies op straat hulle harte vir die Here gegee. Ons is so dankbaar vir die inisiatief. Hier gaan nou ook bietjie gou-gou volg net 'n videoklip wat ek vir julle gaan wys, net met julle bietjie so bietjie te deel oor wat ons daai dag geervaar het. Vandag het ek vir julle 'n baie besondere boodskap. Die boodskap wat ek met julle deel, is die waarheid. God het julle baie, baie lief. Julle is baie kostbaar vir die Here. Ek wil graag vir julle illustreer hoe werk Jesus se krag. Jou beste vriend wat jou kan dra vir die res van jou lewe, maak nie saak hoe groot oud en lelik jy word eendag nie. So, ek gaan 2 van julle kies. Grootseun, kan jy gou vir my vorentoe kom? Daar is hy, en dan kan ons sommer 1 meisiekind vat. Sal jy gou saam met my kom, sussie? Daar sê baie dankie. Ok, oom Enes het vir Jesus binne in hom. En ek gaan vir oom Enes vra om vir julle op te tel en net so dwars oor te stap van die een kant tot die ander kant. Dan wys ek vir julle hoe lyk Jesus se krag binne in 'n mens. Kyk net. Geen probleem nie. Strong
plak hy nog lekker. Ha? Nee. Nou kry hy enig sy vrou. En nou kom sy vrou en hy wil in sy vrou kom vastplak. Ga jy in jou vrou kan plak? Nee, hoekom nie? Hy het haar haar geplak, hy het haar haar geplak, hy het haar haar. Maar sy wil graag van die geleentheid gebruik maak om AGS Fontein van Lewende Water die hele gemeente te bemoedig en aan te spoor en vir jou te sê, maak jy saak hoe oud of hoe jonk jy is nie, indien jy voel, jy wil dalk moontlik betrokke raak by uitreik en evangelisasie, asseblief kontak my, my nommer is 076-310-5613, dit sal ook op die skermpie verskyn, kontak my gerus, en ons sit jou naampie op 'n lys, ons gaan plaaslike initiatiewe ook hierdie jaar hee, en ons sien verskriklik baie uit, na wat die Here vir ons gaan doen, in die jaar wat oorbly vorentoe. Prys sy wonderlike naam. Daar sy, gaan ons, kan ons een lekker loflied, ek hoop ons gaan beter sing as voor die, is dit reg? Kom ons gaan die Here sy naam groot maak, en om eer, en om prys, en dan gaan ons afsluit. Loof sy wonderbare naam. Kom ons staan voor die Here. Loof die Here. Wie is opgewonde? Yes, hallelujah. That's why. Yeah.
God. Ons gee die eer en lof en amper. Dat ons hart blijven zal veranderen. In Jezus naam. En die kerk gaan in die vrede. Van hier. Halleluja. O heerlijk, heerlijk. Mag ik hier.